Ongelykhede. Alright, x is gelyk aan 2 op 'n getallelyn, stel ek so voor. X is groter as 2. Weet jy, jy sal so voor. Dit kom baie naby aan die 2, maar dit kom nie tot by 2 nie. 2 self is nie ingesluit nie, so dit kom net tot baie, baie, baie naby, so dit met 'n oop sirkeltjie. Die oomblik as ek sê x is groter of gelyk aan 2, dan kleur ek my sirkeltjie in en ek trek hom daai kant toe, want die 2 is wel ingesluit. Nou, absolute waarde. So, sorry, nee, eers 'n interval. Sou ek sê x lê tussen twee goed, daar, ook nie ingesluit nie, so die sirkeltjies is oop. Sou een ingesluit gewees het, sou een se sirkeltjie toe gewees het. Nou, absolute waarde. Jy weet die absolute waarde van x word gegee as 2. So ja, x is goed en wel, x is wel 2, maar x kan ook min 2 wees. So ek het noodwendig twee antwoorde. Wanneer ek van ongelykheid praat en ek sê maar die absolute waarde van x is kleiner as 2, dan weet jy maar hy lê tussenin. So hy lê tussen 2 en min 2, want die waarde moet die finale waarde moet kleiner wees. Right, so dit kan positief 1 wees, kan negatief 1 wees, dit kan enige iets tussenin wees, maar nie ingesluit nie. Alright, as dit dan nou groter is, dan gaan dit buitekant toe lê. Die kant toe ook nie ingesluit nie. So dit ingesluit gewees het, word die waarde so ingesluit. Right. Somme wat hulle vir jou tipies kan gee is: absolute waarde van x plus 2 is kleiner as 5. Hoe benader ons hom? Ek het my absolute waarde alleen gekry, kleiner as 5. So ons weet die x plus 2 moet tussen min 5 en 5 lê. Tussen min 5 en 5, so daarom trek ons 3 af oral en daar's my finale antwoord. Groter as 2, so dis 'n of, dit is 'n x min 3 is kleiner as min 2 of x min 3 is groter as 2. So x is groter as 5 of x is kleiner as min 1. Right. Verlede jaar eindeksamen vraestel vanaf IB wat gevra word, was hierdie vraag. Nou, kry eerstens my absolute waarde alleen. 2x plus 1 is kleiner gelyk aan min 10. Oepsie, minus. Omdat daar minus is aan beide kante, is dit vir my 'n probleem. So as ons van die minus ontslaa raak, weet ek my groter as word 'n kleiner as 2x plus 1. Right. Kleiner as, so hy lê tussen 10 en min 10. Trek 1 af aan beide kante. Deel deur 2, 4,5, 5,5. X lê tussen daai twee waardes vir 8 punte. Nou, indien hulle vir jou 'n absolute waarde groter as of ongelykheid met 'n absolute waarde vra, sal ek sê los dit grafies op.